Hierdie program word geborg deur Rags to Legacy. Change your life today. Middag in en om, liefhebbers. Ons is vandag bietjie hier so by SunBS. Hulle het 'n draai vandag net so kort voor die Kersvakansie en dis vir 'n goeie doel. Ons gaan 'n bietjie kyk wat maak hulle. Ons kuier 'n bietjie saam met Dot Prinsloo van SunBS vandag. Dot, baie welkom by In en Om Hoëveld. Dit is lekker om jou hierso te hê saam met ons. Ag, baie dankie. Ons is baie opgewonde om julle hierso te hê en sien wat ons vandag hierso doen. So Dot, vertel my 'n bietjie meer van SunBS. Ek is nou meer as 28 jaar hier by die bloeddiens. Vir SunBS hier in Secunda bestaan al baie lank. En ek moet vir jou sê, elke keer as ek werk toe gaan en elke keer as jy 'n pasiënt sien, dan dink jy, wat 'n wonderlike plek is dit eintlik. Maar ons kan dit nie doen sonder ons skenkers. En as jy, ek weet nie of die meeste mense weet nie, maar minder as 1% van die mense skenk eintlik bloed. So ons is hier vandag, Remax help ons eintlik om soveel skenkers as moontlik te kry so voor die feesseisoen. So ons skenk al vir 'n geruime tydjie bloed en ons love die idee van jy kry 'n presentjie na die tyd en 'n koekie en partykeer as jy gelukkig is 'n koffietjie ook. So dit is eintlik, julle maak dit regtig nice vir mense. Ek weet dis obviously ook dat jy nie flou val na die tyd na die bloed skenk nie. Maar vertel vir ons hoekom moet mense bloed skenk in vandag se tyd? Want almal hoor dit, almal weet daarvan, but why? So nou, wat is nou lekkerder as 'n koekie en 'n koeldrank? Maar dis nou nie die belangrikste nie. So, daar is nie 'n plaasvervanger vir bloed nie. So as jy bloed kry, of bloed nodig het, moet iemand vir jou bloed geskenk. So daar's nie 'n pilletjie of iets wat jy kan vat nie. En soos ek gesê het, minder as 1% van die mense skenk bloed. So as jy 'n bloed skenk vandag op enige plek, dan is jy besig om vir iemand, 'n pasiënt, 'n nuwe storie te skryf. Jy is besig om vir 'n ma haar kind terug te gee, vir 'n pa miskien sy gesin terug te gee. So dit is hoekom ons vra vir die mense om bloed te skenk. Minder as 1% van die mense skenk bloed. As ons kyk Suid-Afrika, ons is 58, amper 60 miljoen mense, maar minder as 500 000 skenk bloed. So dis hoekom ons ook altyd vra oor hierso, kom skenk bloed, ons het bloedtekort. Dis omdat so min mense eintlik bloed skenk. Sjoe, dit is ongelooflik belangrik en weet jy, ek dink dit tref nogal na in die hart, nê. Nee. Dis definitief iets wat 'n mens gee van jouself wat terug vir die community en ek dink 'n vorm van hoop skep vir baie mense daar buite, sonder dat jy dit weet, nê. Nee. Ja, ek moet vir jou sê, dit is hoendervleis oomblik as jy met 'n pasiënt praat en sê hy het gevoel of sy het gevoel hoe die lewe terugkom na een eenheid bloed. En dan dink ek, dit is eintlik 'n wonderlike plek om vir te werk. Want elke dag sien jy die verskil wat jy eintlik in 'n pasiënt se lewe maak. En dit deur ons skenkers. Sisa, net wat 'n lekker dag is dit nie vir bloedskenk nie, nê? Dit is heerlik. Ek is eintlik verras ons het nie al reën gekry nie. Was bietjie bekommerd daaroor, maar dit lyk my ons gaan darem 'n goeie dag hê. Ja, nee, verseker, en ek dink julle doen goed so ver vandag. Hoeveel voete het julle al vandag? Man, ek dink hulle het nou al gesê daar was omtrent 30 eenhede wat ons ingesamel het so ver. Ons target vir die dag is 100 eenhede. Nou sê vir my Sanet, wat is die prosedure? Wat kan 'n mens verwag in stappe as jy nou vir jou eerste keer kom? So al wat ons verwag is dat 'n persoon moet gesond wees en dan ietsie darm geëet het in die laaste 4 ure en dan 50 kilogram weeg. So as hulle hierso aankom, die eerste ding is wat hulle gaan doen is hulle gaan registreer en dan van die registrasie af gaan hulle dan en hulle gaan op die hulle noem dit die dis waar jy jou mediese vrae gaan beantwoord en so aan, en van daar af gaan hulle dan deur, daar's 'n suster wat vir hulle wag, dan wat hulle bloeddruk doen, hulle pols doen, sy kyk ook of het hulle genoeg yster om te kan skenk, en as alles daar reg is, dan kan hulle gaan skenk. Die hele prosedure vat omtrent so 10-15 minute. Ons hou daarvan dat as 'n persoon 'n nuwe skenker is, dat hulle in aanmerking moet neem dat dit 'n klein bietjie langer gaan vat, omdat ons graag bietjie meer tyd aan hulle wil spandeer. So dit is absoluut 'n fantastiese Kerspresent om vir iemand te gee. Dis wonderlik. So, hoorie, en dankie vir die geleentheid wat julle vir ons gee, hoor. Ag, baie dankie vir julle tyd en dankie vir al die inligting en dan tot volgende keer. Baie dankie, hoor. So ons is gou-gou hier so met Anne-Marie en Marina van MCR en van Remax. Die Power Sissies wat hierdie event gereël het vir SunBS. Vertel vir ons 'n bietjie meer van julle harte, want ek kom agter julle is baie passievol oor hierdie hoekom. Ag, ek dink dit is net vir ons 'n goeie geleentheid om terug te gee vir die gemeenskap. Dankie te sê vir die ondersteuning wat ons gehad het in die afgelope jaar. En dit is altyd net lekker, dit is lekker om terug te gee, maar dis ook 'n dag wat ons kan bymekaar kom en saam staan. Daar's geen hierdie en daai nie en almal is net hier om die dag te geniet. Dis vir ons belangrik. Van ons kant af het ons hande gevat met Remax, omdat ons ook baie passievol is oor die doel wat hulle hier wil bereik vandag. Ons is definitief hier om 'n verskil in mense se lewens te maak en om te kyk hoeveel ons kan help oor die Kerstyd. So Sheila, tell me, what are you doing today here at SunBS and Remax? Okay, today I am doing free blood grouping tests for all ages. So if you do not know your blood type and would like to know, it's just a very quick process, finger prick. I can tell you what blood group you are in a few minutes. That's excellent. So parents can actually bring their kids and they can quickly find out. Definitely. Every age group, they can come, they're more than welcome. We are here until 6, so they can come and find out their blood groups. Dot, baie baie dankie vir jou tyd. Ons het regtig ongelooflik baie geleer van julle vandag en dit was so lekker net om te sien wat julle doen. Is daar enige iets wat jy vir die mense daar buite wil sê? So vandag wil ons graag die 100 mense met bloed skenk, want tot 300 mense se lewens kan gered word daardeur. En ons het so nodig dat veral ons nou begin met die feesseisoen. So asseblief mense, kom skenk bloed. Jy weet jy wil daai koekies en koeldrank hê. So kom skenk en weet dat jy regtig 'n verskil in iemand se lewe maak. Dankie. Ja mense, so julle het nou gehoor wat sê dat kom skenk asseblief 'n bietjie bloed voordat julle op vakansie gaan en veilig wees. Ons sien julle weer binnekort.